dierbare vader goed. Dank je dat ons volgende gezin hier voor je kan komen buigen. Janne. Oh. Daar is een kind in die sitkamer wat je hulp nodig heeft. Janne, maak je hart voor hem oop. Grond. Is alles myne. Jy gaan dit nie kry nie, so fuck off. Bidding van die ander seun. Mas Pieter. Jo, moffie, ga mors. Kom op, Robby. Los my. Hy is nie my broer nie. Hy sal nooit my broer wees nie. Ek kan nie nog iets waai. Soos jy nie. Hy is recht en hy laat hom nooit weer kom. Jy sal het nie fok maak, hy broer.